kindness of a Savior, the hope of a nation. Savior, He can move a mountain. My God is mighty to save. He is mighty to save forever. Author of salvation, He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. So take me as You find me, all my fears and failures. Give my life to follow everything I believe in. Now I serve. Jesus, shine a light in the world.
Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Goeiemôre. Ek haal maar jou maskertjie af. Maar ek wil vir julle wat vanoggend opgekom het, baie dankie sê. Ek waardeer julle meer as wat julle besef. En ek glo dat God vanoggend ons harte gesien het en ons uitroep gehoor het. Dit was goed om u saam met ons te hê. En ek wil vir julle ook sê wat bedien het vanoggend, baie dankie. God ken ons harte. En is dan wonderlik terwyl ons so besig is om mekaar te bedien en jy sien die blydskap in die mense se harte om net te kan sê is goed om in die huis van die Here te kan wees. Ek wil net 'n gedeelte lees, nou nie veel met die nagmaal te doen nie, maar net iets wat by my opgekom het. En is opgeteken in Maleagi 2. As julle 2 vers 2, Maleagi 2 vers 2. As julle nie gehoor gee nie, en as julle dit nie te harte neem om my naam eer te bewys nie, sê die Here van die leerskare, dan sal ek die vloek onder julle stuur en julle seëninge in 'n vloek verander. Ja, ek het dit alreeds vervloek omdat julle niks te harte neem nie. En soms lees ons 'n gedeelte en ons neem nie regtig notisie wat God vir ons sê nie. God se genade oor ons as mens is vinnig besig om uit te hardloop. En u moet my hoor vanoggend, die goedheid van God mis ons. En omdat ons dit mis en ons het vergeet van waar ons hulp regtig vandaan kom, sê die Here, ek sal dit in 'n vloek verander. Man, vrou, hoor my vanoggend, nie Eddie nie, maar hoor wat God vanoggend vir jou sê, keer terug na God toe. As daar ooit 'n tyd was dat ons God nodig het, dan sit in hierdie tyd van benoudheid, wat ons op ons knieë sal gaan en vir die Here sê, Here, vergewe my, ek het kerk gespeel, Here. Word wakker, man en vrou, tyd is besig om uit te hardloop. Mag die Here u ryklik seën. Mag die Here ons weer nader bring aan mekaar en mag hierdie dag lank in die hart onthou word. God bless. Tot ons dan weer sien.